Maar dis lekker om vir jou te sien, man. En dankie dat jy, yes, dit is nou wragtig kort kennisgewing. Ek sit vanoggend 3 uur, sit ek en kyk na daai debat tussen jou en Callie en Piet Kroukamp op Lorenza se program. Toe dog ek, yes, ek gaan 'n kans vat. En ek stuur toe vir Helen 'n boodskap en wragtig, ek kan hy met ons gesels, want ek dink dit is 'n belangrike onderwerp. Julle het gesels oor onteiening sonder vergoeding, Helen, en daar bestaan hierdie boodskap dat onteiening sonder vergoeding nie sonder gevare is en nie sonder risiko's is, of dat dit nie gevare het nie en dat dit nie risiko's het nie, maar daar is tog 'n paar verskillende saakies wat belangrik is om na te kyk. En die een is, jy het dit ook genoem in daardie gesprek, hierdie het nie net met grond te maak nie, vir alle praktiese doeleindes, tensy die hof uiteindelik anders beslis, kan ander eiendom ook ter sprake kom. Ja, inderdaad, Isak, jy is 100% reg. Kom ek begin deur 'n paar aspekte te noem. En miskien dit sal dit die agtergrond skep. In die eerste instansie, jy weet, wêreldwyd word eiendom van tyd tot tyd onteien. Dis niks snaaks nie en daar is sekere legitieme redes hoekom dit moet plaasvind. Byvoorbeeld, net om jou 'n eenvoudige voorbeeld te gee, wanneer dit noodsaaklik is om nuwe elektriese drade op te sit vir Eskom op 'n bepaalde area en die boer weier volstrek vir een of ander onwettige rede of rede wat nie sin maak nie, dan kan die staat dit doen, maar dan moet hulle betaal vir daardie grond. Dis niks snaaks nie. So onteiening per se is 'n erkende regsbeginsel wat wêreldwyd van tyd tot tyd toegepas word. Die tweede belangrike ding is, jy weet, die grondwet maak daarvoor voorsiening, artikel 25 van die grondwet. So of ons nou daarvan hou of nie, daar gaan instansies en tye wees wanneer dit moontlik toegelaat word. Maar dan is daar 3 aspekte wat al klaar problematies is. En ons staatspresident was die heel eerste persoon toe hy die wet onderteken het om te sê, die wet is nie perfek nie. Nou ja, ek het dit ook opgemerk tydens my gesprek met Lorenza, geen wet is perfek nie, maar hierdie ene is, miskien gaan 'n bietjie verder, hy is nie perfek nie in 'n klomp aspekte as jy my vra. En ek wil 'n paar uitlig. Die heel eerste een sal jy natuurlik vind in artikel 12.3. Nou artikel 12.3 praat oor jy weet, vergoeding, 0% vergoeding. Nou dit is waaroor een van my kollegas op die uitsending natuurlik 'n bietjie semanties geraak het en hy reken 0% vergoeding is geen is nie geen vergoeding nie. Nou ek verstaan nie daai argument nie, want as toe ek laas gekyk het, beteken 0 absoluut niks nie. En niks is vir my geen vergoeding nie. So maar wie dit as dit my, soos wat die Engelse sê, jy weet, dit is nou maar ander akademici wat baie keer hulle eie interpretasies heg aan dinge. My standpunt is, as jy geen vergoeding kry nie, kry jy 0 vergoeding en dit is wat hierdie wet voor voorsiening maak. Met ander woorde, streng gesproke, dit gebeur dat selfs op 'n arbitrære wyse aanvanklik in elk geval ten minste jou grond vat en dan uiteindelik vir jou niks daarvoor betaal nie. Nou dit is wat my aanbetref 'n probleem, want dit gaan onnodig ons ekonomie skade doen. Niemand gaan belê in die land nie. En daar gaan nie regsekerheid wees nie. En die hele beginsel van sekerheid wat deur eiendomsbesit bestaan. En daardie reg wat nog deur dekades erken word en om die waarheid te sê, so oud soos ons reg is, jy weet, gaan in die niet verdwyn in die moontlike toekoms. Dan die tweede ding is natuurlik bygesê, daar is 4 gevalle waar die staat dan in terme van hierdie voorgestelde wet jou grond kan onteien. Nou een daarvan is natuurlik as 'n gebou, jy weet, nie geokkupeer word nie. Ek meen, dit kan ek verstaan as jy byvoorbeeld hier in die middestad van Johannesburg 'n gebou het wat leeg staan al vir jare en nou wil die staat dit onteien om dit reg te maak en miskien te vernuwe, daarin te belê en dan mense daarin te huisves.
Maar ons weet al twee, dit gaan nie net gebeur nie, want die staat gaan nie hulle infrastruktuur onderhou nie. Hulle kan dit eers onderhou met doodgewone staatsgeboue, hofgeboue, logistieke polisiestasies en dies meer in ons land wat reeds in hulle besit is nie. So, daai is nie vir my 'n redelike verduideliking nie. Daar is ander gevalle, ek gaan nou nie deur almal hardloop nie, maar daar's 400 instellings wat geïdentifiseer is wat natuurlik dan kan besluit om hierdie onteiening te laat plaasvind. Nou, die beginsel is, daar word gesê, daardie 4 tipe geboue of eiendom kan natuurlik onteien word, maar dis nie beperk tot dit nie. Met ander woorde, wat ons eintlik vir mekaar sê is, sodra daar behoefte bestaan om buite daardie 4 geïdentifiseerde areas van onteiening te gaan, dan staan dit natuurlik die staat vry om dit te doen. Nou, nie beperk nie beteken vir my eintlik enigiets waaraan jy kan dink in die toekoms. Dis 'n ander probleem. Kali het ook uitgewys in sy ontleding van die wet, wat natuurlik ek mee saamstem, artikel 12.3, artikel 19.8 en artikel 19.2 van daardie wet, wat ook handel oor natuurlik die tydperk van onteiening. Daar's 180 dae periode vir jou om natuurlik daardie onteiening dan nou eers na 180 dae by die hof aan te meld en dan van daar af jou ontnigtering uit te spreek. Maar as jy vir 180 dae nie meer in besit is van jou eiendom nie, dan het jy lankal jou houvas daarop verloor. Want in ons reg is daar 'n beginsel wat sê besit is 99% van die reg. En dan kan jy eers daarna begin met appelprosedures. En dan sê hierdie wet sê, anders as wat die normale beginsels in ons reg dit het, wat beteken dinge kan opgeskort word hangende appel, dat die onteiening gaan voort totdat jy eendag met die appel slaag. Ek meen dit is onlogies. Wat my betref is dit baie arbitrêr en ek is oortuig dat die wet en die howe op 'n stadium getoets gaan word. Dat die howe hierdie wet letterlik tot op die hoogste vlak, waarskynlik die grondwetlike hof, gaan moet toets en dan gaan besluit of daar enige sin is om dit natuurlik te handhaaf. Ek meen nie alle aspekte van die wet gaan moontlik tersyde gestel word nie, maar definitief daardie baie kontensieuse aspekte. En dan in die laaste instansie, miskien net om aan te sluit by jou vraag wat jy aanvanklik gevra het is, die wet praat van eiendom. Daar word nie gespesifiseer of dit net onroerende eiendom is nie. Nou, onroerende eiendom is grond, plase en dies meer. Roerende eiendom kan enigiets anders wees wat jy besit as mens in hierdie land. Dit kan van aandele wees tot in jou maatskappy, in jou besigheid, tot jou bank in jou sitkamer. Enige bate sou desnoods onder daardie artikel kan resorteer. En daar word gesê, en dit is die ander probleem wat ek natuurlik het, dit kan, as dit in openbare belang is, of 'n openbare doelstelling navolg. Dis die 2 woorde wat gebruik word, in die Engelse ekwivalent is natuurlik onderteken. Maar dit is die definisie wat gebruik word. Daardie definisies is so wyd, dat geen mens weet waar dit begin en waar dit einde nie. So wat se regsekerheid het jy as Suid-Afrikaanse individu, om te weet wanneer jou goed beveilig is teen hierdie moontlike ingrepe deur die staat. En ons het dit gesien. Ek meen, daar is verwys na die voorbeeld van Zimbabwe. En ek dink ons sal naïef wees as ons nie dink dit is 'n realiteit nie. Daar is hierdie mentaliteit partykeer in die Afrika, jy weet, om Zimbabwe en die kaders wat daardie land op 'n stadium tot in die afgrond vernietig het, as hierdie jy weet, wonderlike heroes van Afrika te sien en miskien navolgingswaardig te vind. Ek het 'n probleem daarmee, maar weer eens, dit is miskien meer op 'n politieke vlak. Ek beperk my tot die regsaspekte wat hiermee gepaard gaan. Dis nou juist wat ek vir jou wil vra. Hierdie is dit wat jy sê is nie politiekery of een of ander filosofiese gebrabbel nie. Jy is op die oomblik besig om regstegnies na hierdie wet te kyk. Ja, absoluut. Jy weet, enige regsgeleerde wat sy sout werd is, kyk na 'n wet. En daar is 'n beginsel in ons reg wat sê, ons praat van die ipsissima verba van 'n wet. Met ander woorde, dit is die pertinente woorde wat gebruik word deur die wetgewer. En woorde in 'n wet is tog na alles waaroor dit gaan. As ek as regsgeleerde 'n verweer vir 'n kliënt moet identifiseer, dan gaan kyk ek vir 'n begin na artikel 1 van 'n wet gewoonlik, waar die definisies van 'n wet uiteengesit word. Ek gaan lees daardie artikel in die wet en ek kyk of daardie
of ek iets kan vind rondom daardie definisie of woorde wat gebruik word. En dit sou beteken my kliënt het moontlik 'n verweer teen daardie saak. Maar as ek binne die kader val van daardie definisie, en veral as hy so wyd is dat hy eintlik die Engelse praat van open-ended is, dan het ek 'n probleem, want dan kan enige iets eintlik daadwerklik daaronder resorteer en sou deel wees van die wet en derhalwe kan die wet op daardie persoon toepassing vind en afgedwing word. So jy's 100% reg. Ek dink nie hierdie is 'n naïewe net 'n akademiese debat nie. Dit is 'n debat wat ons definitief aan eerstehands voel in ons lywe as Suid-Afrikaanse burgers. En ek wil nou juis in die lig van dit wat ons nou sê na daai nul vergoeding toe kom. In 'n leek soos ek se kop, as iemand vir my sê ek betaal jou niks of ek betaal jou nul, ja, daar's nie 'n verskil nie. As jy regstegnies daarna kyk, hoe sou mens daaroor kon argumenteer? Ja, dit is altyd vir my interessant, jy weet, hoe ons partykeer onsself probeer bluf deur jy weet, allerlei interpretasies aan doodeenvoudige Afrikaans of Engels te gee en dan vir ons 'n saak uit te maak. Nee, maar alles gaan in orde wees. Dis niks om oor huis toe te skryf nie. Ons hoef nie bekommerd te wees nie, want ons moet daarom onthou, jy weet, die wetgewer, in hierdie geval die regerende party hoofsaaklik, gaan vir ons die beste moontlike interpretasie daaraan heg om ons as landburgers te beskerm. Nou, ek wil my verstout om te sê, dit is baie naïef om dit te dink. Jy weet, ek wil altyd sê, beskerm jouself deur die ergste uitkomste te antisipeer en dan baie beïndruk te wees en aangenaam verras te wees as daar 'n beter interpretasie daarin gekoppel word, het sy dan deur die persone wat die wet daar gestel het, die wetgewer in hierdie geval, kom ons noem dit nou maar op die naam, die ANC, of miskien uiteindelik 'n hof wat dit moet interpreteer. Nou ja, en dan weet ons ook vir 'n feit dat wetgewing wat getoets word uiteindelik tot in die grondwetlike hof sal gaan om die grondwetlikheid daarvan, jy weet, eens en vir altyd uitklaringe te gee. En dan moet die vraag gevra word, as ons kyk na uitsprake van die grondwetlike hof die laaste dekade of so, jy weet, in hoeveel gevalle is daar natuurlik, het die individu, of kom ons die persoon, sê nou maar, die persoon wat in die staatsinstansie of staatsorgane hierdie saak aan hange gemaak het, suksesvol daarin geslaag om dit ontwerp te werk. En ek wil vir jou sê, myns insiens, nie baie gevalle nie. Ek dink die howe en veral die grondwetlike hof sal nie skroom om uiting te gee aan wetgewing nie, en dit is tog per se waarvoor 'n hof daar is, om wette na te kom en toe te sien dat dit geïnterpreteer word. Llewellyn, dan daar's 'n voorbeeld wat Piet in die debat gebruik het oor byvoorbeeld 'n gebou in die stad en dan nou allerlei kostes wat dan nou verreken word om dan nou uiteindelik by sy argument van 'n 0% uit te kom, maar dis nie eintlik iets wat vergelykbaar is met dit met die gees van dit wat hierdie wet spesifiek oor nul vergoeding sê nie, nê? Ja, ek dink nie dat daardie voorbeeld wat hy gebruik is die ene wat noodwendig in my gemoed die probleem daar stel nie. Jy weet, dit gebeur baie keer dat veral waar onwettige plakkers 'n gebou beset, dat die eienaars deesdae op 'n stadium net doodeenvoudig nie meer belangstel om daardie eiendom of daardie gebou te wil besit nie, want dit kos maandelikse kostes om natuurlik munisipale rekeninge te betaal en die eienaar bly uiteindelik aanspreeklik daarvoor tans in ons reg nog. En jy kan nie voordeel uit daardie gebou kry nie, want niemand betaal hier geld nie. Daardie gebou word vernietig, tot in die afgrond afgebreek, besteel, beskadig ensovoorts. En ek het al tevore baie kliënte myself gehad wat net doodeenvoudig gesê het, kan die Stadstaat en die regering net asseblief hierdie eiendom vat en dan maar gebruik vir wat ook al, maar ek wil nie meer jy weet, die eienaar wees hiervan nie, want ek moet intussen tyd die belastings daarop betaal. In daardie gevalle dink ek is daar beriete in die opmerking dat, jy weet, onteiening miskien die regte uitkoms sou wees vir daardie gebou. Maar dit is maar een voorbeeld. Ek is meer bekommerd oor die ander aspekte en die meer
daadwerklike pogings wat deur politieke partye misbruik kan word om eens en vir altyd hierdie sogenaamde transformasie doelwitte rondom grondbesit eens en vir altyd die nek om te draai. Dit sluit in plaasgrond vir 'n begin. Dit sluit in die maatskappye, aandele in maatskappye. Ons praat nie eers van trust en die tipe van entiteite wat bestaan en waarin baie Suid-Afrikaners hulle besighede bedryf of hulle belange en hulle eiendom reg in besit nie. So dit is maar een voorbeeld wat jy genoem het, maar ek dink ons moet miskien na die groter prentjie kyk. Dit help nie mens soek een voorbeeld en dan dink jy die hele wet gaan net rondom daardie een voorbeeld draai nie. Openbare doel en openbare belang, die gaan nou nogal 'n groot strydpunt wees ten opsigte van hierdie wet, nê? Ja, wat vir jou in openbare belang is nie noodwendig my interpretasie van wat in openbare belang is nie. En dit gesê, meen ek, daar is verskillende politici in ons hoogste hiërargie, kom ons noem dit nou maar in die kabinet, wat al by herhaling hulle self uitgespreek het. Ons praat hierso van ons jong president, ons praat hierso van ons minister van justisie en ander wat al by herhaling hulle self duidelik gemaak het oor hoe hulle dit interpreteer. En dit het 'n politieke doelstelling uiteindelik tot gevolg en ek dink weer eens ons sal naïef wees as ons nie dink dat dit by uitstek die eerste prys is vir die regerende party van die dag om die beste moontlike scenario daar te stel, veral gesien in die lig van die feit dat daar verkiesings in die vooruitsig gestel word nie. Jy weet, deur hierdie tipe van wetgewing te gebruik en te sê, hier kyk hierso, ons doen dit vir julle, ons is besig met wetgewing wat al hierdie probleme wat julle het as Suid-Afrikaner, die meerderheid Suid-Afrikaners in hierdie land het, om dit aan te spreek vir die uitdes van transformasie ensovoorts. Kyk hierso, kyk wat doen ons vir julle, stem net vir ons. So ek hoop daar is oppositiepartye wat hulle baie ernstig en streng teenoor van hierdie aspekte die wet ten minste sal uitspreek indien nie die hele wet in totaliteit. Dalk is vanuit politieke en akademiese kant groot kritiek teen AfriForum se hantering hiervan. Is dit voortydig van AfriForum om nou al hierdie ding te probeer aanvat? My standpunt is natuurlik, jy weet, hoe gouer hoe beter. As ons eens en vir altyd uitsluitsel kry oor die wet en wat presies die beperkings in die wet is of die interpretasie van die wet is, dan weet ons almal ten minste. En as dit nie vir instansies was soos AfriForum en miskien ander rolspelers wat die moed van oortuiging het om hierdie sake hof toe te vat nie, dan gaan ons vir baie jare soos blinde mense rondloop sonder om te weet waarheen ons op pad is nie. Dis die eerste ding. Die tweede ding is daar moet instansies wees soos hierdie wat die moed van hulle oortuiging het om sake hof toe te vat en wat natuurlik die finansiële kapasiteit, die logistiek, die fondse het om dit hof toe te vat. Nie enige persoon daar buite kan sake van hierdie tipe aard dryf tot in die hoogste howe nie, want dit kos geld. Dit kos tyd en dit kos geld wat Jan Alleman en die publiek nie het nie. En daar is nie baie instansies wat die befondsing het, bydra deur lede en ander befondsing om dit te kan bewerkstellig nie. So ek wil my verstout om te sê dankie tog vir sulke instansies wat van tyd tot tyd sake hof toe vat. En daardeur sê ek nie, jy weet, dit staan nie enige ander persoon of instansie vry om ook dieselfde te doen nie. Inteendeel, hoe meer van hierdie instansies bereid is om, jy weet, sulke sake hof toe te vat sodat ons uitklaring daarin kan kry eens en vir altyd, hoe beter. Maar almal kyk vir mekaar en dan aan die einde van die dag lyk dit vir my deesdae is daar daarom 'n paar instansies in Suid-Afrika wat letterlik jy weet, bereid is om Goliat aan te vat en die Dawids te wees om dit te probeer. En wie weet, ek sê weer eens, ek dankie tog dat daar is instansies wat bereid is om van tyd tot tyd die hoogste howe te nader en selfs nie te skroom om hulle self ongewild te maak in sekere omstandighede.
en selfs kritiek uit te lok om dit te bewerkstellig. Dis Dr. Llewellyn Kerloos wat so gesels en ek het spesifiek met hom gesels omdat ek dit uit 'n regsoogpunt wou bespreek het. Llewellyn, baie dankie en dat jy so op kort kennisgewing vir ons tyd gemaak het. Groot voorreg, baie dankie. Dankie Isak, lekker dag vir jou en almal wat na jou luister. Totsiens.